Hallo julle, so my naam is Corlia en ek gaan vandag bietjie saamgesels oor Soli Deo Gloria. So dit beteken aan God al die eer. Nou dit klink baie groot en dit klink far-fetched, maar dit is eintlik 'n baie belangrike uitnodiging vir ons as Christene en vir ons as volgelinge van God. So ek wil hê julle moet nou vanoggend bietjie dink aan hierdie sê woord en hierdie frase Soli Deo Gloria. As 'n lens waardeur ons die lewe na moet kyk. Okay? So, dis baie makliker gesê as gedoen, want om 'n lens op te sit van aan God al die eer, dit maak nie eintlik so lekker sin nie en dit is bietjie moeilik want soos lewe gebeur en dinge gaan aan in ons lewens wat maak dat ons nie eintlik aan God die eer wil gee nie, want jy is kwaad of jy is gestres want jy gaan nou 'n wiskunde toets skryf of 'n skyna toets skryf of wat ook al. En die laaste persoon waaraan jy nou dink is God en om aan hom die eer te gee. Of wat jy net kan dink is het jy genoeg geleer? Is dit wat jy geleer het, was dit die regte goed even? En ja, in daai oomblik is dit nie ons eerste go-to om te dink aan kom ons gee vir God al die eer nie. Maar God nooi ons uit om in ons alledaagse lewe, ons gewone tandeborsel oomblikke, ons gewone kosmaak oomblikke aan hom die eer te gee. Want God het ons lewens vir ons gegee as 'n geskenk en die beste wat ons kan doen is om ons lewens dan en wat ons met ons lewens doen vir hom dan terug te gee as ons geskenk terug aan hom. So dit bring my na ons teks toe vanoggend. En ek gaan dit vir ons uit die Message vertaling uitlees en is Romeine 12 vers 1 tot 2. Baie mooi teks. Baie eenvoudig. Dis amper asof dit doenbaar klink. So kom ons luister wat sê die teks. Die opskrif is Place Your Life Before God. So here's what I want you to do. God helping you. Take your everyday, ordinary life, your sleeping, eating, going to work, and walking around life, and place it before God as an offering. Embracing what God does for you is the best thing you can do for Him. Don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Instead, fix your attention on God. You will be changed from the inside out. Readily recognize what He wants from you and quickly respond to it. Unlike the culture around you, always dragging you down to its level of immaturity, God brings the best out of you, develops well-formed maturity in you. So, daar's ons uitdaging. Vat jou elke dag, jou tandeborsel, jou huiswerk doen, jou slaap, jou eet, jou skool toe gaan en gee dit vir God. En in daai manier, terwyl jy dit vir God gee jy eintlik alle eer aan God en lewe jy dankbaar vir wat jy alreeds het. So dis baie maklik nou om dan te sê, okay, vat nou jou skool toe gaan, vat nou jou huiswerk en wat, maar kom ons dink nou vir 'n oomblik wanneer jou ma jou vra om die skottelgoedwasser uit te pak. Nou kyk, ek hou nie baie van skottelgoedwasser uitpak nie of het nooit toe ek in die huis gebly het nie, maar as ek nou daaraan terugdink, moet mens eintlik dit benader vanuit 'n ander perspektief af, wat vir jou dan eintlik sê, wees dankbaar dat jy die skottelgoedwasser kan uitpak, dat jy weet waar die goed moet kom, eerstens, dat jou ma jou vertrou met al haar breekware en haar gunsteling borde en koppies en pierings, en wanneer jy dit uitpak, wees bewus van die feit dat jy jou hande kan gebruik, dat jy jou liggaam kan gebruik, dat jy kan loop, dat jy kan beweeg, en gee vir God daai eer, want dit kom alles van hom af. So ons wil nie nou al hierdie goeders doen en vir God al die eer gee omdat ons nou brownie points wil score by hom nie, want kyk, God is alreeds lief vir jou en God het jou alreeds gekies nog voordat jy hom enigsins kon gekies het. En dit bring my na die tekst in Sefanja 3 vers 17. Julle God die Here is by julle. Hy is die groot soldaat wat julle sal red. Hy is bly en hy juig oor julle. Hy is lief vir julle en hy sing oor julle. So jy kan nou net daai hele uithaal en ek gaan insit of my. God is alreeds lief vir my en God is alreeds lief vir jou. So om vir God al die eer te gee is net om weer eens dankie te sê. En dit is my uitnodiging vandag vir julle is om te sê dat wanneer jy daaraan dink as aan God al die eer, dit te sien as jou manier van dankbaarheid toon teenoor God. Om dankie te sê vir wat jy het, dankie te sê vir wat jy kan doen. En ek wil afsluit met 'n klein vinnige feit
oor Bach, die pianist, en hy het baie goeie musiek geskryf. Hy is al 'n rukkie terug oorlede. Maar hy het aan die einde van al sy groot musiekstukke het hy onder aan dit SDG bo sy handtekening geskryf. Wat dan beteken het Sola Deo Gloria, aan God al die eer. So daar's uitnodiging vir jou. Alles wat jy doen, doen dit vir die Here, want aan God al die eer. Sola Deo Gloria. Dankie julle, lekker week vir julle verder en ons sien vir julle volgende keer. Bye.